Vet kry die skuld vir die sonde van die suiker. Vet is nie ongesond vir jou nie, as jy karnivoor reg doen. As jy karnivoor verkeerd doen en suiker saam met die vet eet en suikerryke souse en verkeerde speserye en ook verkeerde tipe vet, want alle vet is nie dieselfde nie. So, WhatsApp my, dan doen ek en jy 'n karnivoor keto word coaching sessie en dan bepaal ons watter tipe vet reg gaan wees vir jou. En ons sny ook ander produkte uit wat miskien nie goed is vir jou nie, afhangend van jou situasie. Ook sekere speserye. Iemand het hier ook gevra, maar wat as jy nou nie van vet hou nie? Ek het oplossings daarvoor, maar ons sal dit bespreek in 'n coaching sessie. WhatsApp my, karnivoor keto word coaching, my nommer is in die bio. Ons doen die hoë vet karnivoor bootcamp. So met ander woorde, jy kan 'n hoë vet karnivoor ook oorweeg vir 'n kort tydperk. Ons doen dit om inflammasie weg te vat. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet en somtyds gebruik ons 'n hoë vet karnivoor om vet weg te vat. So vet blok nie jou are op nie, maar die inflammasie wat veroorsaak is as gevolg van 'n hoë koolhidraatdieet wat hoë glikose veroorsaak in die are, wat die are letterlik sny, veroorsaak laat die cholesterol daar kom oppatch en dan het jy geblokte are op die einde van die dag. En soos ek sê, as jy ook ander produkte daarmee saam eet, soos suiker en versoeters en allerlei goed wat ons gaan oor praat in die karnivoor dieet. My nommer is in die bio, WhatsApp my.